Goeiemiddag graad 10, so ons is terug by die grafiese interpretasies van funksies. And we're going to start by looking at this Cartesian plane. There's two functions drawn on this Cartesian plane. Die eerste reguit lyn is fx. Sy naam is minus x plus 3. I can clearly see that this is a descending line because the gradient equals minus 1. Die ander funksie waarna ons kyk is hierdie reguit lyn. Sy naam is gx is gelyk aan 3x plus 3. Opdraande reguit lyn, the gradient equals 3. So the questions is now, determine all these distances. So juffrou het al klaar begin by OA. OA, daai was nie daar nie, ek het dit ingeskryf. OA, die afstand van O na A, if I want to determine the coordinate, that coordinate, I know this is the y-intercept of both of these lines. So, as ek gaan kyk na hierdie lyn, daar kry ek sy y-afsnit. Daai lyn, daar kry ek sy y-afsnit. So, wat weet ek? Al twee sê die y-afsnit is gelyk aan plus 3. So, that coordinate A's value is 0, 3. So, wat is die afstand van OA? 3 units. OB, if I want to determine the value of B to determine the distance OB, I know it's the x-intercept of fx. Hoe kry ek die x-afsnit van fx? Ek maak die y-waarde 0. So as ek die y-waarde 0 maak, kan ek hierdie minus x na hierdie kant toe bring, then it becomes a positive x equals 3. So wat weet ek van punt B? Dis die x-waarde, en omdat hy op die x-as sit, is die y-waarde 0. Ek het mos y0 gemaak. So that's the coordinate 3, 0. Kan hom daar gaan inskryf, en ek kan gaan sê, die afstand OB is 3 eenhede. Next question, OC, 0 to C. So kom ons gaan kyk, to get the value of the coordinate C, that's on the line GX, so sy x-afsnit, dan maak ek weer vir y 0. When I make the y value 0, I can take this 3x to the other side of the equals to, then it becomes a negative 3x. Ek bring die plus 3x na die ander kant, dan sit min 3x. Is gelyk aan 3. If I want to take this multiplication between the two to the other side of the equals to, then it becomes division. So ek het gedeel deur minus 3. Hy word nie plus nou nie, want onthou ek breek hom daar op graad 10. It's the multiplication that goes to the other side, then it becomes a division. Dis nie die minus 3 wat ek oorvat. Dis die maal wat ek breek. Okay, so x equals minus 1. So wat is hierdie koördinaat van C? Het juffrou hom klaar ingeskryf? Minus 1, 0. Okay, so the distance OC can never be negative, because I'm walking from the point 0 up to C, and that's 1 unit. So ek kan sê, 0 minus minus 1 is 1 eenheid. Okay, next one, BC. Ek het al reeds die koördinaat B, en ek het al reeds die koördinaat C gekry. So as ek nou vir BC uitwerk, dan kan ek die grootste x-waarde vat, because it's a horizontal line, and I can minus the smallest x value. En 3 minus minus 1 gee vir my 3 plus 1, en dis gelyk aan 4 eenhede. If I'm a little man and I walk the distance from B up to C, I will walk 4 units in total. Goed, nou is ons by OD. OD, hier's O, daar's D. Kan julle sien die punt D? Op punt D sien ons daar's 'n x-waarde ingeskryf van 4. So ek kan hom net gaan neerskryf. OD gaan gelyk wees aan
4 eenhede, 4 units. EF of FE, kom ons gaan kyk, waar is EF? Ons het 'n E, waar sien jy vrou hom? Daar. En 'n F is daar. So I want to measure the distance between these two x values. Nou weet ek, daai x waardetjie is 4, kan dit sien? Okay. En daai x waardetjie is 0. Nee? The x value is 0. And because it's a horizontal line, I measure it on the x-axis. So kom daar uitsny. Hoe lank het ek uitgesny? So EF is ook gelyk aan 4 units. Very easy. Okay. Now we're going to go to OF. OF, distance from there to there. To get the distance from there to there, I need to measure it on the y-axis. So, as ek punt E se y-waarde kan uitwerk, dan weet ek hoe groot is OF. So ons het nou gesien, daai x-waarde is 4. Okay, that's the coordinate 4, 0. So the x value over here must be 4 as well, nee? Want hulle lê presies op dieselfde plek, op die x-as, daar. So, om die y-waarde te kry, kan ek nou 4 in die plek van x in hierdie vergelyking gaan instel. So let's substitute. We want the value of y. So in this fx, we substitute the value plus 4. So as ek 4 in x se plek insit, is sy y-maatjie minus 1. So this coordinate is the coordinate 0 minus 1. So hoe lank is OF? OF is gelyk aan 1 eenheid. Okay. DE. There's D and there's E. So if I want to determine that vertical line, it's that distance. So kom ons gaan kyk. As ek hom gaan meet, as ek hom uitsny op die y-as, gaan hy ook hoe lank wees? Presies dieselfde as daai. 1 uit. So DE is ook gelyk aan 1 eenheid. Okay. OJ, there we've got a minus 3, so that coordinate x equals 0 and y equals minus 3. So hoe lank is OJ? OJ is dan 3 units. Easy. GH, daar's ons hy. GH, I'll measure it on the y-axis. So hoe lank is daai stukkie dan? 3 eenhede. GH is ook gelyk aan 3 eenhede. Okay. OG. I need to get this x value. So if I can find the x value of h over there, then this will be the same x value as g's. So ek kan gaan en ek kan my y-waarde van minus 3 binne in hierdie vergelyking gaan instel. Nou hierdie vergelyking se naam is gx. So ek gaan my minus 3 y-waarde in y se plek sit en ek gaan kyk wie is sy x-maatjie. So if I substitute y with minus 3, can take this plus 3 to this side of the equals 2, it becomes a minus. So minus 3 equals 3x. So 3x is gelyk aan minus 6. And when I take this 3 to the other side, the multiplication becomes a division. So ek het minus 6 gedeel deur 3 en dit is my x-waarde. En minus 6 gedeel deur 3 is gelyk aan minus 2.
So wat weet ek van hierdie x-waarde? Hy is -2, 0. So the question was, get the value of GH, ons het hom klaar gedoen, dit is 3 eenhede, OG. So van daar tot daar is dan OG. OG is dan gelyk aan nie -2 nie. I walk the distance, 2 units, always positive distance. En JH, the last distance, from J to H, dis dieselfde as daai afstand wat ek nou net bepaal het, so JH is dan ook gelyk aan 2 eenhede. Goed, dis dan ons lengtes. Nou is daar nog 2 vrae. Waar is fx groter of gelyk aan 0? Waar is fx groter of gelyk aan 0? Kom ons gaan kyk. fx, this function, minus x plus 3. Waar is hy groter of gelyk aan 0? Met ander woorde, waar lê hy aan die bokant van die x-as? Groter en gelyk aan, so this must be colored. Daar is hy gelyk aan 0. Vir watter x-waardes is hierdie ouetjie gelyk aan 0 en ook groter as 0? For what x values? So, dit gaan wees waar x 'n element is van, and we take our vertical ruler from -infinity up to precisely on this x value, and that's the value 3. Dis waar hy groter of gelyk aan 0 is. Waar is gx kleiner as 0? Hier's gx, daar is hy. Waar is hy kleiner as 0? So ek het 'n oop polletjie, open dot, and smaller than, vir watter x-waardes lê hy onder die x-as? Vir watter x-waardes? So ek kan gaan sê, vir hierdie x-waardes lê hy onder die lyn. Vat weer my liniaal, verticaal, it's -infinity up to just before -1. Want dit is 'n oop kolletjie. And the last question, where is fx smaller or equal to gx? Waar is fx kleiner of gelyk aan gx? Met ander woorde, waar lê fx aan die onderkant van gx? Hierdie is fx, waar lê hy aan die onderkant? As jy daar kyk, dan is fx die hele tyd bo. Hier is die tweeetjies gelyk aan mekaar en net van daar af aan gaan lê hy onder gx. So watter waardes lê hy onder en gelyk aan? Watter x-waardes? OK, kom ons kry 'n ander kleur. Watter x-waardes lê hy onder en gelyk aan? Hierso is x gelyk aan 0. So dit is waar x, ons is gelyk aan by, so dis 'n vierkantige hakie vanaf 0 tot en met forever. Plus oneindig, nou is nie ingesluit nie. Daar is hy graad 10's, ek sien julle vir die volgende les weer 'n interpretasie van funksies. Sien julle later.